Hallo maats en welkom bij Glow Up. Ek hoop julle het 'n wonderlike week gehad. Vandag gaan ons verder met ons grondreeks en ons gaan praat hoe om in Jesus se voetspore te volg en om disippels van Jesus te word. Maar kom ons gaan sing eers lekker saam. Ek juig,
Ek sien die veld, die bos, berge vlak. Ek hoor u fluister, grasse stroom en wind. O Heer, die sorg verklein, vergroot vir alles. Dag na dag voor mij, so ek juich, ek's veilig in jou, ek juich voor u. Vestig hy sy koningsheerskap by. Kom jy, jy is veilig in sy hand. Kom jy voor as ek die werke elke dag aanskou. Ek hoop jy het lekker gesing, maats. So vandag praat ons oor hoe om disippels te word van Jesus en in Jesus se voetspore te volg. So hoe volg jy in iemand se voetspore? Jy kan agter hom aanloop, jy kan hom naaap, of jy kan meer word soos hy en doen wat hy doen. As ons kyk na Jesus se lewe, Jesus was gespot, maar hy het nie teruggespot nie. Hy was met klippe gegooi en hy het nie teruggegooi nie. Toe mense hom gespot het, het hy mooi teruggepraat met hulle. Ons moet dit probeer doen in ons lewe elke dag. So as jy hierdie week lelik gepraat het met iemand, of iemand gespot het of seer gemaak het, het jy nie in Jesus se voetspore gevolg nie. Maar God vergewe ons altyd. So kom ek gaan vertel vir julle 'n storie van Petrus en hoe hy in Jesus se voetspore gevolg het. Vandag se Bybelstorie kan ons gaan lees in Matteus 14 vers 22 tot 33. Dit was al baie laat in die aand toe Jesus besluit het om alleen teen die berg op te gaan om te gaan bid. Hy het sy disippels op die see uitgestuur, al het hy gesien daar kom 'n storm. Toe die disippels begin bang word, van die wind het was baie sterk en die golwe baie hoog. Jesus het gesien hoe bang hulle word en besluit om na hulle toe te loop op die water. Die disippels was so bang dat hulle gedink het Jesus was 'n spook. Petrus vra toe of hy na Jesus toe kan loop om te toets of dit werklik Jesus was. Petrus het geloop na Jesus toe en vir hom gekyk, maar hy het begin twyfel en bang raak en sy oë van Jesus afgehaal. Hy het onmiddellik gesink. Wat dink jy het met Petrus gebeur? Jesus het hom dadelik gered, nie na 'n uur of twee nie, maar dadelik. Jesus sal ons altyd red wanneer ons vra vir hulp, of wanneer ons van sy voetspore afdwaal en vergifnis vra daarvoor. Ons versie vir die week kan ons in Spreuke vers 3 vers 5 tot 6 kry. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie.
Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou op die regte pad lei. Julle, ons gaan sien in vandagse story dat Petrus toe hy sy oog van Jesus afgehaal het en nie meer sy voetspore gevolg het nie, het hy gesink. Ons moet altyd probeer om Jesus se pad te volg vir ons en te glo en vertrou dat God die regte pad het vir ons. Jesus sê in die Bybel dat jy jouself moet ontken. Dit beteken jy moet God eerste plaas en nie jou eie wil nie. Jy moet God kies bo jou aardse begeertes. Jy moet jou eie kruis optel en jy moet hom volg. Petrus kon op water loop toe hy Jesus gevolg het. Dit wys jou wat so amazing goeders kan ons doen in ons lewe en ander se lewens as ons Jesus volg. Kom ons probeer vandag en elke dag, want om Jesus te volg is dag tot dag, elke dag die res van jou lewe pad wat jy saam met hom loop. Kom ons probeer Jesus van vandag af volg. Ons gaan nou na die Move It Studio toe gaan waar ek vir julle 'n paar balanseer oefeninge gaan wys. Ons gaan hande 4 voet gaan. Jy gaan jou maag hier intrek. Jy gaan jou arm en jou teenoorgestelde been oplig. Jy gaan vir my asemhaal tot by 5, inasem, uitasem en ruil. Aan een arm, aan een been. En doen jou asemhalings 5 keer. Dan gaan jy in plank ingaan, omdraai en jou arm oplig. Na die dak toe, jou maag styf intrek en jou buide knyp. Gaan ons na die ander kant toe gaan. Plank, draai jou bors vorentoe en lig jou arm na die dak toe. Van daar af gaan ons opstaan, ons gaan jou bene uitmekaar uithaal, jou arm afvat en jou ander arm na die dak toe vat en opkyk na die dak. Jy gaan opkom en ander kant toe beweeg en kyk op na die dak. Vat jou arm al die pad dat hy rek tot by die dak en tot by die grond. Van daar af gaan ons 'n T maak met jou lyfie. So jy gaan jou arms gaan jou vorentoe trek en jou been gaan jou agtertoe trek. Dan gaan ons omdraai en ons gaan dit aan die ander kant doen. Onthou om 'n T te maak met jou lyfie. Dan gaan ons afvat, jy gaan jou been oplig en jy gaan hom in jou binnebeen sit. Jy gaan jou arms reguit maak. Onthou om 'n fokuspunt te kry met jou oë, dan gaan jy jou voet vat in jou hand. Dan gaan jy jou hak vashou en jou been probeer reguit maak. Dan gaan ons op ons knieë gaan en ons oogies toemaak. Kom ons bid saam. Here, lei ons asseblief die week om in Jesus se spore te volg en meer soos hy te word. Help ons om aan ander te dink en te doen en altyd op U te vertrou. Seën al ons maats wat hierdie week saam met ons geleer en groei het. Ons loof en ons prys U. Amen. Dankie dat julle saam met ons gekuier het hierdie week, maats. En ek hoop dat julle kies om in Jesus se voetspore te volg, vandag en elke dag van julle lewe. Ek hoop julle het 'n wonderlike week en bly asseblief veilig.